Dit is soos die eerste dag wat Katrinie begin werk het. Ah, ek sal het nooit vergeet. Maar net ek en Stian weet hiervan, so jy het nie by my gehoor. Ja, Gerard. Katrinie was so gespanne. Sy kon skaars asemhaal. 10 kalmeerpille later. Dit was hilarious. En die volgende ochtend kon sy glad nie onthou wat sy alles gesê het. Hierdie job is nie vir die lafaardige nie.